Goeiemôre julle, ek is Gysbitter hierso, ons is van Gysbitter Motors, hier langs my is Ali Bouwer en Pieter Bouwer, die twee Bouwer boeties. Ons is hier by die Gysbitter Winter Classic. Yes. Baie opgewonde, die penne is getrek vanoggend, die manne is uit, almal slaan kamp op, kry hulle reg 3 uur, gaan die skoot afgevier word en ons gaan begin hengel. Ons staan hier voor 'n magdompryse, meer as 'n half miljoen rand se pryse by die Gysbitter Winter Classic se prysuitdeling. Hulle het sopas klaar gemaak, 10 uur het hulle opgehou hengel en nou is doen hulle die laaste inweeg en dan kom hulle prysuitdeling toe. So binnekort gaan hier bykans 400 mense in hierdie saal wees om hulle pryse te kom kry. Oh, dit gaan baie mooi wees. Kom ons kyk wie wen wat. Wie wen die 100 000 rand se cheque? Met 13.880 kg uit die B-zone uit, The Fantastic Four. Dit was die 2024 Gysbitter Winter Classic, die eerste van sy soort, maar nie die laaste nie. Ek staan hier by die wenner, die wenners van hierdie 100 000 rand kontant gewees, die Fantastic Four, en een van die lede het natuurlik die groot vis van oor 5 kg gevang, en so bietjie, ek dink nog steeds Wynand is bang vir haar, want hy het net so klein bietjie water oor haar kop gevang, so ek dink, sy het iewers te hef in die hand. Maar nie te min. Ons moet nog huis toe gaan. Well done, julle. Julle het uitstekend presteer. Nou, natuurlijk the moment of truth. Op Vol Anglers wil ons altyd weet hoe en hoekom en waarmee. Nou, alles is een ding wat vir my belangrik is, is ek wil weet hoe het julle die naweek benader? Wat was julle mindset en hoe het julle water toegekom? Kijk, ek sal sê, ek het Jonathan het gepraat, die vrouwens, hulle moet net inval by ons planne. So, ons het gesê, dit gaan Valdam, winter, is maar een ver quick game. So, ons gaan maar stiek by dit. En, ja, ons het gehou by dit, ons het plein gegaan, die stokke lê lang, so die dips en goeders. Ons het begin met dips, maar toe hou ons het dan maar plein. Julle was in die B-zone gewees. En ja. Dit is redelijk diep in die B-zone. Maar, het julle gesoek vir 'n sekere diepte water of het julle 'n afstand bepaal? Kyk, ons het maar besluit, gooi 'n stok daar waar hy byt, dan sal ons maar 'n merkie maak op 'n katrol om uitmeet, dat ons seker maak die ander is presies op dieselfde afstand. Ons het gevoer op 'n afstand, ons het besluit op 'n afstand, daar het vis uitgekom. Ons het 'n hele klompie vis gevang, maar baie van hulle was nou nie wat jy elke keer kan. Wat was nie daai lankers gewees nie? Op wat afstand het jy gevoer of op watter diepte water was dit? Ons het gevoer op 130 en 110. Ja, en 110 en dan oop spoele met 'n merkie op. Hoeveel vis het jy op die voer gevang? Ja, dit was onder ewe oom. Dis omtrent ons het nou nog gepraat om by 30 karpe gevang vir die 3 dae.
Ek sal sê ons omtrent 50% was op die voer gewees en 50% was maar op by ander plekke. Ja. Die visse wat die verskil gemaak het, die top 3, was enige van hulle op die voer of was almal van hulle agter? Die upgrades was op die voer, ja. Maar die top 3 was nie, maar tot en met gistermiddag toe was ek dink 2 van hulle op die voer gevang as ja. Ek reg is. Wat het julle gevoer? Net gatte en gewone voer. En gewone voer. Gewone voer met pitte. Okay. Ja. So dit was niks. Niks konsentrate of so. Nee. Okay, maar het was ook niks particles of iets. Nee, nee. Net soos in koepitte. En ons het benader as gewone nie as spesie engel nie, as gewone pap oor. Ja. Oor. Okay. Kom ons praat oor die aas. Wat se aas het die meeste vis of die grootste vis? Net die fluit. Wat se fluit? Plein. Wat fluit? Geel fluit. Plein. Tipe strop. Rifle. Grootte van die hoek. Twee's en drie's. Okay, ja. So gewone net om 'n drie's net om die fluit bietjie beter te set en as bietjie moet ons het bietjie hakvlek gehad. So om bietjie net bietjie pressure op. Tipe strop. Nee, rifle. Gewone glyrifle. As hy's terug in die bol of los? Los. Ek het in die bol gesit, hy het los, so die nie verskil gemaak nie. Mm-hmm. In elk geval almal los gekom op die stad. Ja, ja. Julle sê julle het skoon gehengel. Skoon floaties, skoon bol. Enige dips. Ek het begin met wat ek maar konsentraat op gesit het, maar dan vang jy vis, my lê so lank en Wynand het skoon gehengel. So het ons net besluit ons hengel net skoon, laat ons eerder nie omdat hy so lank lê nou nie. Okay. Nou die storie agter die storie, jou groot vis. Vertel my van hom. Die hele waarheid. Okay. Hoe dit begin het. Die manne het gaan lê. En het sien ons het die stof uit. Ja, hulle het gaan slaap. Okay. Net so 'n uurtjie, net om bietjie te recharge. Jy sê hulle het regtig hard gewerk. En toe loop hardloop die stok. Toe hardloop ek in die karavaan en toe sê ek vir Wynand, "Wynand, die stok byt." Maar vang hom dan, toe slaap hy verder. En toe begin ek te vang en ek sê vir haar, "Jene, maar ons gaan hierdie visie uit die water uit moet kry." Hierdie een toe ek al sien, toe trek sy die wader aan. Hier gaan sy in die water in. En dan oor die een stok, oor die ander stok en hy het nogal maklik uitgekom. Ons het daarmee gesukkel. En dit was groot, was oor die 5 kg. Ja. En dit weer wies. Ja. Okay, hy skuld jou nog 'n behoorlike dank en as hy te bang is, ek is nie bang nie. Ons kan jy ten minste 15 liter water nodig, nie 'n halwe liter. Kan ons dit in die somer doen as nee, nou hier onder. Wat gaan dit nou doen? Sê jy sou nie. Nee. Nou ja, dit is die Fantastic Four. Julle het fantasties gedoen. Baie dankie. Wat my van hierdie plan regtig waar beïndruk is die simplicity daarvan. Dis 'n eenvoudige plan, skoon floaties, skoon pitte, nie te veel voer nie. Gooi hom daar waar hy byt, maak die merkie, hou die kol aan die gang, sommer dit regop. Ja, dis regop. Ja. Soveel keer en veral in die winter is dit die beste plan. So, hierdie klomp, well done, baie geluk. Julle was die presteerders natuurlik van hierdie seisoen en natuurlik ook op Four Anglers baie dankie dat julle gedeel het. Ons waardeer dit. Ek sê altyd 'n hengelaar wat nie kan deel nie, is nie werd om daarbo te wees nie. So, in my boekie is julle daarbo, julle verdien dit. Baie dankie. Baie dankie. Baie dankie dat julle gekyk het. Totsiens. Dankie.